Daar zijn we, Bill. Die 10de December. Ons hardloop lekker rond. Kon er net van delivery af wat ek gedoen het. Nadat ek lang gesit en wag het, voor ek gehelp word, wat maar dan pretty much normaal is, het ek hierdie gedagte gekry en ek het bietjie gaan oplees wat dit weer oor Jonathan en vroeg nog voor David regtig bekend geword het, en ek dink in 1 Samuel 14 is daar 'n gedeelte waar Jonathan natuurlik sy ouse seun, die koning op daai stadium, 'n wapendraer by hom gehad het en basically 'n kameraad gehad het of iets. En ek dink by myself, so baie keer wil ons daai vriend of daai vriendin of iemand hê in 'n ou se lewe, of iemand wat regtig omgee vir jou en nie net jou groepe lief en niks sê nie, of jou nie terugbel of jou nie terugantwoord wanneer jy hulle 'n vraag vra nie. Maar Jonathan het ook 'n wapendraer gehad en iemand wat saam met hom geloop het konstant, en toe hulle opgegaan het tussen daai twee berge, in die Engelse vertaling sê noordelike en suidelike gedeelte, in die Afrikaanse vertaling het 'n spesiale naam vir die goed, dis die Bosen, en ek kan nie onthou wat sies Soden dink ek is die ander ene. En tussen die twee heuwels opgeklim het na die Filistyne toe, terwyl sy pa se manskappe 600 van hulle daar onder een of ander fancy tree of boom gesit het, het hulle opgeklim, en Jonathan sê vir sy wapendraer, of God kan met baie oorwinning hê, of God kan met minne oorwinning hê. En wat my opgeval het, was natuurlik daai gedeelte by homself, waar ek later 'n bietjie weer gaan dink aan, maar wat my werklik opgeval het, is wat sy wapendraer gedoen het. Sy wapendraer het net gesê, randomly enough, hy het net gesê, ek is hart en siel saam met u, doen wat u dink goed is, sê die wapendraer. En ek dink, jos, so baie van ons het nie daai geleentheid nie, so baie van ons het nie daai uitkyk in die lewe nie, ons is so gesentreerd op wat ons wil sien en wat ons wil hê, ons luister nie dalk na die mense om ons wat regtig iets beautiful sê nie, en regtig saam met ons hart en siel in 'n ding is. Ek het vanoggend 'n WhatsApp gelees van 'n vriend wat saam met my loop, en ek dink dit is so powerful, en ek dank die Here dat ek nog regtig, al is dit hier en daar, 'n ligstraal het, maar in hierdie donker tyd. So ja, mag jy 'n geweldige, awesome dag beleef, ou Bil. Wat is hierdie ou Bil ding? Dis eintlik heel eenvoudig. Ek het lui geraak om my voice notes te stuur, my journals te skryf, en ek dink voice notes is vir my so lekker user friendly. Ek doen dit ook nou al 'n rukkie om net myself, so ou Bil. Hierdie was die 10de Desember 2021. So ek weet nie of jy hierna gaan kyk as jy 'n bietjie ouer is nie, maar hopelik leer jy van jou jonger self, toe ek nog 'n bietjie rondgehardloop het en krag gehad het. So sterkte, buddy. Cheers, ou.